Om saam met my te bid. Heilige God, goeie God wat liefde is, laat U waarheid vanoggend oor ons straal, soos die son wat vanoggend opgekom het. Gee ons gees die vermoë om in die stilte van die kerkgebou, in die klank van die liedere, in die lees en die oordink van U woord, die stem van U gees duidelik te hoor. Verlig ons verstand om die waarheid van Jesus' goeie nuus te begryp. Verhelder ons oë en ons verbeelding om raak te sien wat U vir ons wil kom wys. En open ons harte om te ontvang wat U vir ons wil kom gee. Amen. Vriende, ons gaan vanoggend die Here se woord uit twee gedeeltes lees, dis Matteus 17 en 2 Petrus 1. Ek wil net 'n paar opmerkings maak oor die teks voordat ons dit lees. Ons teks vertel van 'n baie belangrike gebeurtenis in Jesus' lewe. Julle weet nou al, dit gebeur op 'n berg en is letterlik 'n hoogtepunt vir Jesus en vir sy kerk. In die konteks, in die breër geskrif van ons teksgedeelte, voorspel Jesus twee keer sy lyding en dood. Een keer vooraf en een keer agterna. En in die middel van hierdie twee doodsaankondigings gebeur die verheerliking van Jesus op die berg. Dit is so kontras. Jesus neem ook drie van sy vriende saam. Drie verteenwoordigers van sy kerk. Saam met hom teen die berg op. Hulle moet daar by hom wees en daar iets van sy heerlikheid sien. Daar op die berg moet hulle daardie dag self sien
dat daar baie meer aan Jezus is als net een vriend. Baie meer als net een rabbi leermeester. Oneindig meer als die een wat binnenkort aan die kruis gaan sterf. Daar op die berg gaan hulle Jezus zien voor wie hij rechtig is. So kom ons lees dit saam. Die skrifgedeelte kom uit die 2020 vertaling wat op die bord verskyn, maar jy is welkom in jou eie Bybel dit te lees. Matteus 17, die eerste 8 versies. 6 dae later het Jezus vir Petrus en Jakobus en sy broer Johannes saamgeneem en hulle teen 'n hoë berg uitgelei waar hulle alleen was. Voor hulle het hy van gedaante verander. Sy gesig het gestraal soos die son en sy klere het skitterend wit geword soos die lig. En kyk, Moses en Elia het aan hulle verskyn en was met hom in gesprek. Petrus reageer toe en sê vir Jezus, Here, dit is goed dat ons hier is. As u wil, laat my toe om hier 3 hutte te bou. Een vir u, een vir Moses en een vir Elia. Terwyl hy nog praat, het 'n helder wolk skielik 'n skaduwee oor hulle gegooi. En kyk, 'n stem uit die hemel sê, Dit is my geliefde seun oor wie ek my verheug. Luister na hom. Toe die disippels dit hoor, het hulle op hulle gesigte neergeval, oorval deur vrees. Jesus het nader gekom en nadat hy hulle aangeraak het, sê hy, Staan op. En moet nie langer bang wees nie. Toe hulle opkyk, het hulle niemand gesien nie, behalwe net Jesus self. Jare later skryf Petrus oor hierdie groot ervaring en hy interpreteer dit so in 2 Petrus 1 aan vers 16 tot 19. Toe ons aan julle die krag van ons Here Jesus Christus en sy wederkoms bekend gemaak het, het ons nie op versinsels of legendes verlaat nie. Nee, met ons eie oë het ons hom in al sy majesteit gesien. Hy het van God die Vader eer en heerlikheid ontvang, toe die Allerhoogste majesteit gesê het, Dit is my geliefde seun oor wie ek my verheug. Die stem uit die hemel het ons self gehoor, toe ons saam met hom op die heilige berg was. En dit het vir ons die boodskap van die profete nog meer bevestig. Hierdie boodskap is soos 'n lamp wat in 'n donker plek skyn. Julle sal goed doen as julle in sy lig bly, totdat die dag aanbreek en die môrester opkom in julle harte. Ek dink die disippels wou daardie dag, nadat hulle nou lekker verstaan het wat aan die gang is, sou hulle vir Jesus 'n lied gesing het om sy koningskap en sy heerlikheid te besing. Hulle het nie, maar ons kan. So kom ons sing lied 175 as 'n aanbiddingslied vir die heerlike, heilige Jesus, wat ook vanoggend hier by ons is. Lied 175. Kom ons staan as ons dit sing. Oh.
Kom een bykie saam met my, sê Jesus. Kom saam met my. Ek gaan vir julle iets wys wat julle oë nog nooit gesien het nie, wat julle ore nog nooit gehoor het nie. Kom saam en ek sal vir julle die wonderlikste, heerlikste dinge laat beleef. Dinge wat julle in julle wilste drome nog nooit kon droom nie. Kom saam met my. Ek gaan God vir julle wys. Op pad met Jesus. Op pad tussen twee berge. Die berg van verheerliking en die heuwel Golgotha wat voor lê. So loop Jesus se pad hier na die einde se kant toe. Van die een berg na die volgende. Golgotha, die kopbeen en koppie, wat maar een heuweltjie is, was vir Jesus een reuse berg. Een berg van die dood, wat vir hom voorgelê het. Maar tussen die twee berge lê die donker dal van Getsemane ook nog. Daar waar Jesus te vergeefs sy vader smeek om die kruis te kanselleer. Dieselfde drie, Petrus, Jakobus en Johannes, was ook in Getsemane by Jesus, maar daar het hulle sommer net geslaap. Maar nou is daar vereers 'n ander bergervaring vir Jesus en sy drie vriende, die verheerliking van Jesus op die berg. Sy vader het hom opgeroep na hierdie berg toe, en Jesus roep toe vir Petrus, Jakobus en Johannes om saam te kom. Kom een bykie saam met my. Ek het iets om vir julle te wys. Hulle het hierdie woorde geken. Kom saam met my. Hulle was die eerste volgelinge van Jesus. Hulle was daardie dag nog besig om vis te vang, toe hulle die vreemdeling van die strand af hoor roep. Kom. Kom saam met my. En hulle het. Vandag weer het Jesus hulle geroep, kom saam. So klim die vier vriende daardie middag die berg uit. Nie in hulle wilste drome kon hulle verwag het wat daar met Jesus en met hulle sou gebeur nie. Hulle het waarskynlik gedink, Jesus roep hulle om saam met hom te gaan bid. Want Jesus het nogal die gewoonte gehad om gereeld teen een heuwel of een berg uit te stap en alleen daarbo te gaan bid. Maar vandag word hulle saam genooi. Kom saam met my. Maar wat daarbo gebeur het, was so buitengewoon wonderlik en heerlik, dat hulle maar gesukkel het om dit te verstaan. Dit was vir hulle net te oorweldigend. Dit het so gebeur. Skielik, sommer net so, verander Jesus voor hulle oë. Sy gesig begin straal soos die son, en sy klere word spierwit soos die lig. En asof dit nie genoeg is nie, verskyn daar twee ander mense, sommer so uit die niet. Hulle weet onmiddellik wie dit is, Moses en Elia. Hoe hulle dit kon geweet het, weet niemand nie. En daar staan die drie, Moses, Elia en die stralende Jesus. Hulle staan in gesels. Hulle gesels met Jesus, sê Lukas, oor wat voorlê, oor die berg wat voorlê, Golgotha. Maar ook oor die opstanding en die oorwinning. Hulle het gekom om vir Jesus net 'n bietjie te versterk. Hoekom juist hierdie drie? Wel, Moses was die verteenwoordiger van die Ou Testamentiese wet. En Elia, die groot profeet, die verteenwoordiger van die Ou Testamentiese profete, en die Ou Testament word dikwels genoem die wet en die profete. Maar dan is Jesus ook daar, God se finale en volmaakte woord aan die mensdom. Ou Testament, Nuwe Testament, God se volledige woord
saam daar op die berg. Heilige oomblikke. En hier een kant sit drie mensies en bewe. Hulle kan hulle eie oë nie glo nie. Stom geslaan. Behalwe Petrus natuurlijk. Soos gewoonlik kon hy mos nie sy mond hou nie. As hy ongemakkelijk geraak het, het hy gepraat. Hy het altyd te veel gepraat. So sê hy vir Jesus, dis nou goed dat ons saam met u hier is. Kom ek bou gou vir ons drie hutte. Een vir u, een vir Moses, een vir Elia. Niemand weet wat in Petrus se kop aangegaan het nie. Miskien het hy gedink, laat ek net beheer vat van hierdie onmoontlike, ongemaklike situasie. Dit raak laat, laat ek nou maar vir die drie heiliges elkeen 'n hut bou, dat hulle leeplekke het vir die nag. Ons sal nie weet nie. Maar soos gewoonlik weet hy ook nie eintlik waarvan hy praat nie. Niemand antwoord hom eers nie. Maar dan gebeur die volgende ding wat hulle letterlik plat slaan. 'N helder verligte wolk skuif oor hulle en hulle hoor die stem. Daar die stem wat sê, dit is my geliefde seun oor wie ek my verheug, luister na hom. Hulle moes teen die tyd al gehoor het wat by Jesus se doop gebeur het. Johannes die doper sou dit vir almal vertel het. Daar het die mense by die Jordaanrivier ook hierdie stem gehoor, wat sê, dit is my geliefde seun, oor wie ek my verheug. En dit tref hulle op daai oomblik soos 'n bom. Dis God wat hier praat uit die wolk. En hierdie besef slaan letterlik hulle voete onder hulle uit. Uit vrees en eerbied vir God, val hulle vooroor op hulle gesigte in aanbidding. Want voor die heilige God kan niemand staan op sy eie nie. Hulle was doodbang. Die twee Griekse woorde wat Matteus gebruik om te beskryf hoe bang hulle was, is baie sterk woorde in die Grieks. Dit beskryf die ergste vrees wat 'n mens kan ervaar. Nou daai ergste vrees, dit ervaar Petrus, Johannes en Jakobus daardie dag op die berg. Hulle was vrek bang. Letterlik verlam van vrees. Maar dan voel hulle sy hand op hulle skouers en hulle hoor sy bekende stem. Staan op, moenie bang wees nie. En toe hulle opkyk, toe is Moses en Elia en die wolk weg en Jesus is maar net weer Jesus soos hulle hom altyd geken het. En dis reg so. Want dis al wat hulle nodig het. Hy is al wat hulle nodig het op hulle reis tussen berge. Want vir hulle sal daar ook berge wees. Hoogtepunte van heerlikheid en hoogtepunte van lyding. So was dit in die lewe van die disippels en ook in die lewe van die kerk. En so is dit vir ons almal nog vandag. Ons lewens is ook maar altyd 'n reis van berg na berg. Goeie berge van heerlike verrassings en hoogtepunte en nuwe ontmoetings met God, maar ook berge wat voor jou kom staan en jy weet net, oor hierdie berg moet ek kom, maar self weet ek nie hoe nie. Maar nou weet jy mos, jy stap hierdie pad nie alleen nie. Jy klim hierdie berg nie alleen nie. Nooit alleen nie. Ons sing mos, op berge en in dale en oral is my God. Jesus het mos gesê, kom saam met my. Hy wat saam met jou gaan, ken elke berg en geen berg is vir hom te hoog nie. En hy ken elke donker laagtepunt en niks daarvan is vir hom te donker nie. En hy is vir jou genoeg. Sy teenwoordigheid is al wat jy nodig het
op enige pad, oor enige berg. Sy stem is al wat jy hoef te hoor. Luister na hom. Wat hoor die drie disippels daardie dag op die berg? Hulle hoor uit die wolk Godse stem wat sê, Hy, Jesus, my geliefde seun, luister na hom. En net daarna, die volgende stem, die stem van Jesus waarna hulle nou moet luister. Hy wat sê, staan op, moenie bang wees nie. Kom saam met my. Vir die drie disippels, vir al Jesus' volgelinge en vir sy hele kerk en vir my en vir jou vandag ook, is hierdie woorde ons padwysers oor berge en deur donker dale. Dis ons padwysers. God wat sê, luister na Jesus en dan Jesus wat sê, staan op, moenie bang wees nie, kom saam met my. Ek ken nou nie jou lewe so goed nie. Ek weet net, ons almal leef met wolke en berge. Miskien is die wolke oor jou lewe, wolke wat heerlike reën en seën bring om jou hart se droogte te breek. Of dalk is dit onheilspellende donker wolke wat oor jou saampak en krimp jy dalk maar ook in een van die vrees. Of miskien is die berg wat jy op die oomblik nou klim, 'n berg, 'n mooi berg, 'n berg van heerlike hoogtepunte en vreugde en vrede en liefde en God se teenwoordigheid. Of dalk is dit 'n steil, gevaarlike berg van lyding en donker klowe wat jou wil insluk. Maar een ding weet ons, in die Bybel was berge en wolke nog altyd tekens van God se teenwoordigheid. Vir God se mense was die berge altyd die plekke van nuwe ontmoetings met hom. As Jesus jou nooi om saam met hom te kom, vat hy jou altyd na God toe. Op jou berge sal jy ook vir God anders en beter leer ken as wat jy hom nog ooit geken het. Daar sal jy hom leer ken vir wie hy regtig is. Soos die drie disippels daardie dag vir Jesus sou leer ken vir wie hy regtig is. So kan ek en jy weet watter berg ons ook al moet klim, God se wolk sal altyd oor ons hang en hy sal altyd met ons praat. En ons sal hoor dat hy sê, luister na Jesus. Luister na Jesus. En as ons hoor die bekende woorde wat Jesus sê, staan op, moenie bang wees nie. Kom saam met my. Miskien het jy vandag nodig gehad om dit te hoor. Luister na Jesus. Luister as hy sê, staan op, moenie bang wees nie. Kom saam met my en ek sal God vir jou wys. Toe Petrus later, toe hy nou 'n bietjie kans gehad het om verder te dink as die drie hutte wat hy wou bou, toe hy nou later sy briewe ook geskryf het, sê hy, dis asof daar vir hulle daardie dag op die berg 'n nuwe lig opgegaan het. 'n Lig om die toekoms helder te sien. Voor Jesus se donker kruisdood sien hulle alreeds iets van sy heerlikheid, sy opstanding, sy wederkoms. Dis asof die helder toekoms inbreek in die donker van die hede. In die donker sien hulle die lig. Want hulle sien vir Jesus. Hy wat self die lig is vir hierdie donker wêreld. En ons sal ook goed doen as ons ook kan lewe met ons oë gerig
op Godse horizon. Nie net op ons eie klein horizontjies nie, maar ons oë gerig op Godse horizon en ons gesig gedraai na die lig en ons ore gespits vir sy woorde, sy stem. Staan op, kom saam. En dan skryf Petrus vir sy lesers, hy sê, hierdie boodskap, hierdie ding wat daar gebeur het, hierdie boodskap is soos 'n lamp wat in 'n donker plek skyn. Julle sal goed doen as julle in sy lig bly totdat die dag aanbreek. Daar kom 'n dag wat ons kan sien op God se horison, maar dis nog nie nou nie. Vir nou, sê Petrus, bly in die lig. Draai maar altyd jou gesig na die lig. Bly by Jesus. Voel sy hand op jou skouer. Luister na sy stem as hy sê, staan op, moenie bang wees nie. Kom saam met my. Saam met my, sê Jesus, sal julle oorweldigende heerlike ervarings hê met niemand minder nie as met God self. En ons sal saam met Jesus deur donker dieptes moet gaan. Ook deur ons Getsemanies, waar ons met God sal worstel. Maar ons is saam. Dis die ding. Ons is saam. Jesus sê, kom saam. En ons sal berge voor ons sien en by God pleit om ons kruise te kanselleer en hy sal nie. Maar ons is saam. En ons sal die dood in die oë moet kyk. Maar ons is saam. Kom saam met my. Staan op, moenie bang wees nie. Want hy self is hier. En hy is alreeds vooruit elke tree van die pad, oor elke berg en deur elke kloof. Staan op, moenie bang wees nie. Kom saam. Ek gaan God vir julle wys. Amen. Kom ons bid. Here Jesus Christus, heilige, verheerlikte, skitterende Jesus, help ons om u sagte geur van genade te versprei oral waar ons gaan. Laat u lewe so deur ons vloei dat ons tot oorlopens toe vol word van u liefde. Besit en beheer ons lewe, deurdrenk ons so volkome dat ons klein lewe iets sal weerkaats van die skittering van u wese. Laat u lig deur ons straal, sodat ons lewe sal skyn soos u sin, en sodat elke mens wie met ons te doen kry, iets van u teenwoordigheid sal ervaar. Laat mense na ons kyk, Here, en niks anders sien nie as net vir u, Jesus, net u alleen. Bly by ons, sodat u warm liefde deur ons kan uitstraal soos lig in die donker. Want dan sal dit nie ons wees nie, Here, maar u liefde, u lig, u warm hart, wat in ons begin klop het. Amen. Ons sluit af met lied 509 vers 1 en 4. Oh,
Staan op, moenie bang wees nie, hoor ons. Kom saam met my, hoor ons. Ja, want hy gaan voor ons uit om ons te lei, en hy is agter ons om alle aanvalle af te weer. En hy is rondom ons om ons te beskerm, en hy is onder ons om ons te vang en te dra as ons val. En hy is bokant ons om oor ons lewens te regeer, en hy is in ons om ons te vorm volgens sy eie karakter. Amen. Spur.